kom krap hier in die rommel rond? Waarom is al die goeders weggegooid het nie? Dis nie jou besigheid nie, Petra. En dit? Wat het ook weggegooi? Jy is veronderstel om hierdie te lees. Hoekom? Want sy wil hê jy moet dit lees. Ek is jammer, Willem. En ek sal aanhou jammer sê totdat jy my hoor. Ek verstaan die skade wat ek jou aangedoen het, maar ek sou nie met myself kon saamleef as ek jou nie vertel het nie. Ek het jou vertel omdat jy moes weet. En ek is so, ek wil so bitter graag my lewe saam met jou deel. Ek wil jou lief hê, want ek het jou lief. Gooi weg, Edom. Nee, nee. Jy is die enigste man met wie ek wil wees. En ek is so dankbaar vir die tyd wat ons kon saam deurbring, hoe kort ook al. Ek het my lewe nog nooit so gehinker na vergifnis nie. En ek wil hê jy moet weet dat ek jou diep lief het, altyd. Geer! Nee, pa, jy moet hierdie hoor. Sy het jou lief.